Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer. Julle weet van die 10 pla en dat die Israeliete vir 430 jaar slawe in Egipte was. Hulle het God gesmeek om hulle te red en uit Egipte te bevry. God het hulle gebede verhoor, maar toe lê daar 'n ander uitdaging voor hulle. Die Farao het weer van plan verander en die Israeliete agterna gejaag. Hulle was bang, want agter hulle was die Farao en sy soldate en voor hulle die groot Rooi See. Hulle het nie geweet in watter rigting om te gaan nie. Kom ons lees Eksodus 14 vers 15 tot 31. Toe het die Here vir Moses gesê, "Waarom roep julle so benoud na my? Sê vir die Israeliete, hulle moet verder trek. En jy, lig jou kierie op en steek jou hand oor die see uit en kloof dit oop, sodat die Israeliete op droë grond kan deurgaan. Ek sal die Egiptenaars so koppig maak, dat hulle die Israeliete sal agtervolg. So sal ek my mag laat geld teenoor die Farao en sy hele leer, strydwaans en bemanning. Wanneer ek my mag laat geld teenoor die Farao, sy strydwaans en hulle bemanning, sal Egipte besef dat ek die Here is." Die engel van God, wat altyd voor die Israeliete uitbeweeg het, terwyl hulle getrek het, het nou agter hulle plek ingeneem. Ook die wolkkolom, wat voor hulle was, het agter hulle ingeskuif, tussen die Egiptenaars en die Israeliete. Aan die Egiptiese kant was die wolk donker en aan die Israelitiese kant het dit die nag verlig. Die hele nag deur het die twee groepe nie nader aan mekaar gekom nie. Moses het sy hand oor die see uitgesteek en die Here het daar die hele nag die water met 'n sterk oostewind weggedryf, sodat die water oopgekloof en die see daar droog gelê is. Die Israeliete het op droë grond deur die see gegaan en die water het weerskante van hulle soos 'n muur gestaan. Die Egiptenaars het hulle agterna gesit, die Farao se perde, strydwaans en bemanning is almal agter hulle aan die see in. Die vroeë môre het die Here uit die vuur en wolkkolom afgekyk op die Egiptiese leer en verwarring onder hulle gesaai. Hy het die wiele van hulle strydwaans laat uitval sodat hulle skaars kon beweeg. En toe sê die Egiptenaars, "Ons moet wegkom van die Israeliete af, want die Here veg vir hulle teen Egipte." Maar die Here het vir Moses gesê, "Steek jou hand uit oor die see, sodat die water oor die Egiptenaars, oor hulle strydwaans en bemanning kan stroom." Moses steek toe sy hand oor die see uit. Teen dagbreek het die see teruggestroom oor sy bodem en die Egiptenaars het hulle teen die water vasgevlug. Die Here het hulle deur die see laat meesleer. En toe die water terugstroom, was die strydwaans en bemanning, die hele leermag en die Farao wat agter die Israeliete aan die see in is, toe onder die water. Daar het nie een van hulle oorgebly nie. Maar die Israeliete het op droë grond deur die see gegaan en die water het weerskante van hulle soos 'n muur gestaan. Die Here het Israel daardie dag gered van Egipte en die Israeliete het die Egiptenaars dood op die strand sien lê. Toe Israel sien hoe kragtig die Here teen Egipte opgetree het, is hulle met ontzag vir hom vervul. Hulle het in die Here geglo en ook in Moses, sy dienaar. Maats, God het na die Israeliete geluister en wonderwerke verrig. Hy het 'n pad deur die groot see geskep, 'n pad wat nie gewoonlik daar was nie. 'N pad wat water in twee verdeel het en dit is wat ons die Rooi See noem. Die mense van Israel het hierdie pad gebruik om vryheid te vind. Hulle het oor die droë seebodem gestap en aan die ander kant was daar hoop, vryheid en 'n nuwe begin. Hierdie storie het 'n paar belangrike boodskappe vir ons almal. Dit leer ons dat selfs wanneer ons voor moeilike uitdagings staan, sal God 'n manier vind om ons te help. Hy sal 'n pad vir ons maak, selfs as dit onmoontlik lyk, want vir God is selfs die onmoontlike moontlik. Dit herinner ons daaraan dat daar altyd hoop is, selfs in die moeilikste tye.
Net soos die mense van Israel kan ons ook 'n nuwe begin hê as ons ons vertroue in God stel en ons moedig voortstap, selfs al is dit op 'n ongewone pad. Laastens, moet ons onthou om dankbaar te wees. Ons moet vir God dankie sê vir die wonderwerke wat hy in ons lewens verrig, selfs al is dit nie so duidelik soos die Rooi See wat verdeel word nie. Daar sy maat, mag jylle altyd onthou dat wanneer ons in God vertrou, daar altyd liefde, hoop en wonderwerke sal wees. Mag God se genade en liefde altyd met jylle wees. Tot volgende keer. Tot ziens!